Today, we are exploring the different ways with a tin of tuna, taking an ordinary tin of tuna and make it extraordinary. And Anel Potgieter is going to show us exactly what we can do with it this morning. Lekker om saam met jou te kan kuier. Altijd lekker om saam met jou te kook, Ewan. Ek dink jy kan hierdie cookie, vis cookie vir jou rebound. Nee. Vir iemand se rebound liefde maak, dink ek 'n goeie idee. Ja. Baie skerp. Okay, maar dit lyk baie lekker, so dit kan sien. Dis heerlik, gesond en baie goedkoop. Lekker. Okay. Ek vra eers hierdie stoofie vir ons aan te sit, terwyl jy daar besig is. Jy vat 2 gekookte aardappels wat jy fyn maak in 'n bak. Jy gooi gekapte eie by. Okay, dit lyk heel eenvoudig, maar niks baie eenvoudig. Te komplikeer. Ja. Jy weet tuna is baie gesond. Jou blikkie tuna wat jy insit. Kan jy 'n bietjie vir my peper en maal, Ewen? Ja, sê dit, gaan hy. Bietjie petersilie. Bietjie smaak. Ja, bietjie petersilie. Daar sê. En dan om dit saam te bind, sit jy altyd 'n eier in. Okay, natuurlik. Dit is die saambindingsmiddel. En soos jy kan sien, alles wat hier ingaan is ongelooflik gesond en dit is baie maklik om te maak. Exactly. Very, very easy to make tuna fish cakes with tartar sauce. SMS the keyword fish to 33378. That's fish to 33378. We'll send you the shopping list. We'll add that link to the recipe. Remember, SMS it to cost R1.50. Very, very easy to make. Kan jy 'n bietjie olie insit daar vir my? Klein bietjie. Ja. Hoeveel olie het jy nodig? Gooi so'n bietjie, ja, dis genoeg. Dit reg maar. En al wat jy doen nou met die, jy maak klein koekies daarvan basies, sulke klein koekies, druk dit effens plat. En dan braai jy dit in jou pannetjie vir 'n paar minute tot gaar. Hoe eenvoudiger is dit kan jy nou kry. Ek bedoel dit is ja. Dit is eintlik Tamsin Snyman se resep en sy is baie bekend vir al haar visresepte. Hierdie resep. Ja. Maar dit is so lekker dat jy sommer 'n blikkie tuna kan koop en dit self kan maak. Weet jy een ding wat ek skoon vergeet het omdat jy so 'n aantreklike manie langs my is, ek het vergeet om die sout in te gooi. So die sout ook asseblief mense, dan moet jy 'n bietjie sout ook. Ja, maar die sout vergeet nie. Jy het maar die sout laat vergeet. Ek is vreeslik jammer. Ek sê dit ja. En saam met die viskoekies vandag gaan ons 'n tatersous maak. Maar 'n baie gesonde een. 'n Gesonde een. Ja, dit kan ongesond wees. Dit kan ongesond wees. Hierdie is vetvrye maaskaas. Yes. Maar wat ons hierby ingooi is laafet mayonnaise. Okay. Ons gooi 'n eier in, 'n gekapte, 'n gekookte eier. Gekapte gurkens, agurkies, is die Afrikaans. Dit is lekker. Dit is heerlik. Agurkies by. Remember, you can always email us, sorry Anel, you can always email us recipes@expressoshow.com if you want to know exactly how to make this beautiful tuna cake with tartar recipe this morning. En dan gaan ons 'n bietjie spriet eie ingooi, gekapte spriet eie. Yes. 'n Bietjie mosterd. Ons het vanoggend nou gedroogde mosterd, maar so mosterdpoeier daai. Ja, dis mosterdpoeier, maar jy kan gewone mosterd ook gebruik wat jy in die blikkies kry, in jou botteltjie kry. Mm. En dan altyd ook 'n bietjie petersilie wat baie goed gaan saam met vis. Dit gee altyd so lekker vars geur. Ja. En daar het jy dit. Jy het jou so maklik soos dit. Dis so maklik soos dit. My so ons het nou basies binne, hoeveel minute het ons dit gemaak? Dit was letterlik soos 3 minute miskien. 3 minute exactly. Ek gaan hierdie ouetjie net geomdraai. Draai om en dan kyk jy like. Dit sien jy mooi is dit al. Jy sien maar die ding is die tuna is mos laag gaar. Jy moet nou net die eier lekker kook en laat alles mooi bind. Ja, en die eier kook versigtig vanaand. Ja. Net as dit gaar word, sê binne net. En soos ek vir jou gesê, tuna is baie gesond. Dit is maklik verkrygbaar. Een blikkie kan omtrent 6 mense voed. So nice. Uit hierdie kan ons soveel viskoekies maak en jy bedien dit saam met 'n broodjie of op 'n bun, ewen as 'n burger of saam met hierdie tartare sous. Ek sal nie omgee om dit te eet nie, want dit is 'n goedkoop opsie. 'n Goedkoop aandete mis ek. Veral met die petrolpryse wat ons so hoog is. Dit is maklik. Geld spaar. Dit is so maklik. Ek bedoel, hoe makliker kan jy nou kry? Yes. En wat jy nou sit, jy sit jou bietjie jou tartaar saam met jou op jou bord. Baie eenvoudig en lekker. Sit 'n bietjie. And that is exactly how you turn an ordinary tin of tuna into something extraordinary this morning. You can log onto our website, expressoshow.com, for all the details on how to make this wonderful dish. You can also SMS us fish to 33728. That's fish to 33728. We'll send you the shopping list. We'll also add a link to the recipe. Just keep in mind those SMSs do cost R1.50. And now, bye bye, donkey. Dis klaar. Dis dit. Dis klaar. Dis klaar. En nou kan jy maar net wegval en eet. Nou kan jy wegval en eet. En weet jy wat? Ek sal dit saam met 'n broodjie bedien of saam met 'n hamburger bun en die mense kan dit self op mekaar sit of net as 'n snack. Kan 'n lekker patty wees. Dit is 'n heerlike patty. Nee, dit is 'n heerlike patty. Anel Potgieter van lifeisazoobiscuit.com gaan check it out. Dit is awesome. Bye bye, dankie. Dit is fantasties ontbyt. Goeie oggend. Ek gaan almal lekker wegval.